2, 3. Veel te gelukkig, Alexander, omdat jij verjaart. Mag die Heer jou zegenen en nog vele jaren sparen. Ian. Kijk voor Lingling. Vat een Lingling. Kijk voor Lingling. Wat een die oor. En die oog. Ek sal dit nou regmaak. Kan jy dit eet? Hy kan seker. Dis van. Ja, hy sien hom. Is dit lekker? Ek wil dit nou aflek. Lek my voor. Maar het is lekker zacht pap, so het is makkelijk om het te squash. Wil jy 'n bietjie neem? Chocolate. Nee, klaar.